Lukas 1 vers 46 tot 55. Hierdie is die lied van Maria wat sy sing nadat sy die boodskap ontvang het dat sy die seun Jesus in die lewe gaan bring, dat God haar gaan gebruik. En dis aangrypend wat sy hier in die eerste gedeelte van die lied sing. Sy sê: "Ek besing die grootheid van die Here," net soos ons elke oomblik God se grootheid besing. "Ek juig oor God my verlosser," Jesus Christus ons verlosser, omdat hy na my in my geringheid omgesien het. God het my kom soek toe ek niks was nie. God het my kom soek toe ek verlore was. God het ons kom soek toe ons in vyandskap met God was. Toe ons weggedraai het van God, toe ons in rebellie was. God kom na ons toe. God initieer die verhouding wat hy met ons begeer. Deur dit wat Jesus Christus kom doen het, deur ons verlosser, Jesus Christus, maak hy dit moontlik dat ons 'n verhouding met hom kan hê en in verhouding met God kan leef. En dit is juigend. Dit moet ons juig. Ons moet sy grootheid besing. Ons moet juig oor God, ons verlosser.